Die Farmspace drukbewydingstoer moontlik gemaak deur King Price Insurance, Verbeck Voermal Agricol en Staffix. Farmspace, ons praat boer. Hallo en welkom hier by Farmspace. Ons kuier op 'n heerlike ijskoue Ooskaap. Hier is ons met Paul de Wet en hy gaan ons 'n bietjie meer vertel. Hier in ons tweede video wat ons doen oor hoe sy kampstelsel werk, hoe hy daaroor dink en sy benadering en presies waarom hy dit so doen. So, kom luister saam. Paul, welkom weer eens. Dankie Dinus. Paul, jy het nou hier so'n valwielstelsel met die werk en ek sal vir die manne so'n lichtfoto's en video bykie in en wees. Maar hoe het jy op hierdie stelsel afgekom en hoe werk het vir jou? Die tieners is eindelijk een baie oud stelsel. Dit bestaan maar uit, soos een valwiel. Dit is die centrale plek waar jy jou lek en jou water het en vandaar waar die kampe dan uitloop. So dit is eindelijk een baie eenvoudige manier as jy een nieuwe kampstelsel wil begin. Jy het een bestaande kamp met een waterpunt van 100 hectare. Hoe kry jy om een kleiner kamp? Jy werk maar van die bestaande waterpunt af en jy snij met soos een koek een kleiner stik op. Paul, hoe groot is jou kamp so op? Jy het nou lekker lang kamp wat nou hier loop, tot raad, omtrent hier in die berg aan die ander kant of aan die ander kant die koppie. Onderkant, hoe bepaal jy? Wie tien is dit, die grootte van jou kamp word bepaal door die grootte van jou trop. So ons doen 800 oeie en omtrent 80 koeie in een kamp. En dan soos die seisoen vorder, soos ons van die koeie in drachtigheid uithaal wat droog is, of van skeer in die oeie, raak die troppe een bietjie kleiner en dan sal ons een bietjie meer maak. Maar so ons probeer 3 weidingstye een jaar uit die kamp uit kry. So, ons monitor maar hoeveel gras bly oor. As daar te veel gras oor bly, is dit een funksie van of jy moet meer vee in die kamp sit, of jy moet jou kamp kleiner maak. So, ons kampe werk uit op omtrent so 10 hectare per 700 oeie en 100 koeie. 700 oeie en 100 koeie, 10 hectare. Ja. Baie vinnig, baie makkelijk. En hierso, jy doen mense die ultra hoë drukbewyding nie, hulle loop nou self op en af soos hulle lus het, vreet wat hulle wil vreet, en gaan terug water soos gaan. En ons het so hier vroeger gepraat, waarom hou jy nie, of verkies jy nie die ultra hoë drukbewyringstelsel hier by jou? Wel, dis my siening en dit is, om een voorbeeld te gee, brand is een tool in veldbestuur. Ja. Sodra jy veld brand, stimuleer jy alles. Ons wil nie die swak gras stimuleer nie. Ons wil nie die smakelike gras stimuleer. So ons hou die skaap en die bees in die kamp, so dat hulle die klimaksgras te afvreet en die onsmakelike gras los. So dat jy slechts die smakelike gras stimuleer, so dat hulle in die volgende seisoen actief kan groei en kan saad groei, saad gooi en jou pioniersgrasse eindelijk achteruit gaan en hulle self doodgroei. Ok, vir hoe lang hou julle nou so in hierdie kamp van jou 7 tot 10 hectare, 6 tot 10 hectare kamp, hoe lang moet hierdie klomp nou hier so saamloop? 3 dae saamloop, en hulle wees hulle sit en jy kyk en dan skuif julle aan. Ja. Ok, ons het ek vroeger vir my gepraat en sê, jou veld moet nie rus nie, ek het gepraat van rus nie, maar nie rus nie, dit is herstel tyd. Ja. En weet, baie van die ouders waarmee ek praat en baie van die mense waarmee ek praat, praat van die tyd wat weet van hergroei, na die reen, een jaar later, jy weet die selfde gras 3 keer een jaar. Ja. Dink jy nie, jy maak skade tot jou gras en tot jou grond? Tien is ek twyfel, ek sal jy net nou wees aan die hoeveelheid jongplante wat in die veld is. Daar is enorm baie jongplantjies. En die meeste van hulle is klimaksgrasse. So dit wees vir my, jy tel jou bevolking aan jou kinders. So, ons doen iets recht. Die veld verbeter en dit verswak nie. Ja, definitief. Ek gaan so later bykie gaan, ons nog bykie weer verder die gras verlaat, maar baie dankie vir jou tyd. Plezier, Tienus. Ons gaan definitief nog so'n video bykie maak. Baie dankie. Goed, Paul de Wet hierso, van een ijskoue Ooskaap af, ons gaan nog so'n 1 of 2 video bykie maak. Maak seker jy mis dit nie, dit is baie interessant en hier is baie om te leer.